Goeiedag en welkom by ons lentedag uitsending van Agri Monitor. Nou ja, vandag later in hierdie program gesels Ronelle Rademeyer dan met Colin Nott. Nou Colin Nott is 'n weidingskundige wat deur verskillende landbou-unies in die land dan nou aangestel is om boere te leer en te laat inkoop by hererlewingsboerderyplan. Meer hieroor later. Goeiedag by my vanoggend meneer Colin Nott. Hy is aangestel as 'n hererlewingsboerdery konsultant deur die Namibia landbou-unie en ook die ander landbou-unies om die beleid vir weivelbestuur en weivelverbetering te bestuur. Colin, nou hererlewingslandbou is die sleutelwoord om produksie in hierdie land te verbeter. Kan jy gou in 'n netedop net vir ons die hererlewingslandbou definieer? Ja, seker Ronelle en baie dankie vir die geleentheid. Ek dink baie van die boere in Namibia en veral veeboere het nou gesien oor die afgelope tydperk, so 50 of 100 jaar, dat die weidingspotensiaal op hulle plase nou wel afgedaal het. Nou, een van die dinge wat nou hier gebeur het, is dat die organiese karbon in die soil het nou verminder met tyd. En dit beteken dat die vog word nie so mooi gehou in die grond, die water loop van die grond af, en die son bak die grond baie hard, en jy verloor baie produksie daarmee, want die water is nou nie meer op die plaas. Nou, wat baie belangrik is dat baie boere, veral in Suid-Afrika en ander gedeeltes van die wêreld, veral in droë lande, het gesien dat as hulle weidingsmetode verander, dan kan hulle daardie karbon weer terugsit in die grond, en die hele proses van herstelling verbeter, en dan dit is nou die regenerative of die herlewingsproses, is om karbon terug te kry in die soil, die voedingswaarde van die grond te verbeter, die water verhoudingskapasiteit van die grond te verbeter, en daardeur groei jy meer gras, meer bosse van 'n hoër kwaliteit vir jou diere, en dit veroorsaak dat die sustainable stocking rate van die land kan herstel word. Colin, maar hoe gaan 'n mens te werk om dit te doen? Wat is die stappe wat 'n boer op sy plaas moet implementeer om dit reg te kry om meer koolstof in die grond te sit? Dis 'n baie goeie vraag en dis nie so eenvoudige antwoord nie. Want daar is prinsipe wat grasplante en die grond wil hê wat moet toegepas word. Maar dit veroorsaak dat daar baie verskillende stelsels kan toegepas word in 'n sekere plek wat dieselfde resultaat sal hê. En so 'n boer kan verskillende metodes kies. Nou, die prinsip wat moet in ag geneem word, is dat in die eerste die eerste beginsel is dat om herlewingsboerdery of die herlewing van die grond te bevestig, is diere baie belangrik vir daardie proses van herbouing. Maar dit is baie belangrik dat die grasse word hulle word opgepas op die regte manier. En die prinsip hier is dat die hoeveelheid tyd van rus tussen tye waar die gras geëet word is gekoppel aan hoe intensief die weiding plaasgevind het. So dit beteken dat as 'n stelsel toegepas word
waar die bees kom in 'n kamp en vat net een byt aan 'n grasplant en dan word uitgehaal na 'n verskillende kamp. Dit beteken die beeste kan terugkom in daardie kamp binne in 30 of 40 dae en daar sal nie oorweiding plaasvind. Daar is ander metodes wat nou die beeste baie lank in 'n kamp bly en dit kan soos in die split ranch system dat die beeste kan in 'n kamp wees vir die hele jaar. En die helfte van die plaas word gespaar. Dit beteken dat daar is gebruik van die plante in 'n hele groeiseisoen, maar die volgende groeiseisoen rus hulle die hele groeiseisoen, so hulle het baie tyd. So daar was hulle intensief afgeëet, maar hulle het 'n baie lang herstellingsperiode. Okay. So dit is nie so maklik om te sê dit en dit en dit moet gedoen word. Dit hang af van wat se stelsel kies die boer vir die herlewingsproses op sy plaas. Okay. Goed, so daar's met ander woorde wisselweiding twee metodes van wisselweiding. Daar is meer as twee metodes. Daar is die prinsipe wat moet toegepas word en wat ons dink gaan gebeur in Namibië is dat boere gaan ook verskillende aspekte van die verskillende praktyke vat en hulle eie stelsels uitwerk, maar die prinsipe van wat die grond en wat die meerjarige grasse wil hê sal toegepas word en dit sal nog herbouings herlewings effektiewe effekte hê op die land. So dit is daar is nie net twee nie, daar is baie meer en hulle is beskryf in die herlewingsdokument wat deur die ministerie en die unions gepublish is. Okay. Julle is ook besig om YouTube video's te maak waarin julle boere die beginsel aan hulle verduidelik en aan hulle raad gee. Hoe ver is daai proses gevorder? Wat daar gebeur het is die NAU en NECU het by mekaar gekom en gesê kom ons werk voort met herlewingsboerdery op die title deed lande. En ons was besig om planne uit te werk en toe het COVID in Namibië ingekom en ons was die lockdowns het gebeur en ons het besluit, okay, ons kan nie nou mekaar ontmoet nie, maar kom ons sit verskillende modules op YouTube. En dit is min of meer wat nou in die strategie is, wat deur die unions geskryf en die ministerie geskrywe is, wat nou uitgestuur is na verskillende groepe. Nou, by die NAU se kant, daar is verskillende WhatsApp groepe gevorm, een in die ooste, een meer in die weste, en daar is ook ander groepe in die Hoogland en ook moontlik ook in die noorde wat gaan vorm. Nou, ons is nou besig om verder te gaan na die modules en om plaasbesoeke te doen waar verskillende boere by mekaar kom en dan meer prakties hierdie voorstelle nou vorentoe vat en dat ons saam met die boer om die volgende stappe te vat. Een so een is nou binnekort by Otjiwarongo, nee, op ek dink die 8de September. Dit is reg, ja. En die inperkings behoort daarom seker nie invloed te hê daarop of sal dit kan voortgaan met die dat daar nou eintlik net 'n klein groepies mense toegelaat word. Dit is so en ons sal vandag hoor wat is die volgende maatreels wat voorgelê word en as dit nou in plek is sal ons planne moet maak om te kyk kan dit vorentoe gaan of sal ons ander planne moet maak. So dit lê nog bietjie in die balans, maar die idee is om vorentoe te gaan as dinge weer oop gaan. Okay. Colin, hoe bereid is boere om in te koop op hierdie strategie deel te word daarvan en hoe gemotiveerd is hulle om produksie op hulle plase te verbeter, hulle weiding te verbeter en dan nou die hele herlewingsproses in die vleisbedryf te bewerkstellig? Daar is altyd boere wat vrywillig verander.
en daar is baie boere in Namibië wat al klaar die verandering gemaak het en het so vir die laaste 15-20 jaar al herlewingsprinsipe toegepas op hulle plase. En dis waarom ons weet dit kan gedoen word en dit is winsgewend. Nou wat ons nou wel sien, daardie boere wat nou nie verander sal in die volgende 5 of 10 jaar uit boerdery uitgaan, want dit is nie winsgewend as jou resource base aanhoudend op 'n afdraand is. So die land het die potensiaal, die reën is daar, ons het die omstandighede om verbeterings in te bring. Maar die NAU en NETFU werk op hierdie stadium meestal met wat die early adopters genoem is. En dit is mense wat vrywillig wil verander. Nou, die meerderheid van boere sal wil eers sien dat dit kan gedoen word. Hulle wil 'n plaas gaan kyk waar dit wel gedoen is. En dis waar die NAU en NETFU en NNFU werk ook saam met Mietco en die Meetboard om in die banke in Namibië om oor tyd lenings, low interest loans deur die banke te verskaf en dan ook marke oor see te kry wat premiums sal betaal vir regenerative produksie. So oor die lange termyn, ons dink ander boere sal sien dit is in elk geval meer winsgewend om te verander na regenerative, al kry jy nie 'n lening nie en al kry jy nie 'n prys premie nie. Dit is meer winsgewend om regenerative te boer, want die mees belangrikste porsie van profitability op 'n plaas is sustainable stocking rate. So ons voel boere sal met tyd verander, want dit is meer winsgewend vir hulle. Okay. Net so ten slotte, wat is tans die stand van weiding in hierdie land en met hoeveel persent sou ons dit byvoorbeeld kon verbeter as almal herlewingslandbou toepas? Die voeling is dat ons sien in Namibië dat die sustainable stocking rate is die helfte van wat dit was so 50 of 100 jaar terug. So as ons dit herstel op 'n redelike persentasie van plase in Namibië en oor die hele Namibië, sien ons dat ons 4 biljoen per jaar kan bydra na die national die GDP van die land. So daar is groot potensiaal vir boere om hulle stocking rates te vermeerder, maar op 'n volhoubare manier wat die hele industrie, die livestock industry in Namibië sal ook laat groei. 4 miljard is baie geld en dit beteken natuurlik ook 'n groot herlewingsinspuiting in die ekonomie op ons platteland, ons kleiner dorpies waar dit dan beter kan gaan. Dit is regtig waar so en dit is een van die dinge in Namibië, want ons het 'n paar plekke in die land waar akkerbou moontlik is, maar die meerderheid van ons land is die beste geskik om diere te boer. En as die produktiwiteit van daardie lande agteruit gaan, regtig gaan ons mense agteruit. Maar as ons die livestock industry kan herbou, regtig waar ons sal die ekonomie van die land 'n groot help aangee om ander industrie te bou en dan ook added value en ander dinge in Namibië toe te pas, want die livestock industrie sal dan ook meer op die oomblik ons boer met eenjarige grasse en as ons dit kan skuif na meerjarige grasse, sal die boere se inkomste meer stabiel wees en die hele industrie sal ook meer stabiel wees en dit sal 'n beter ding wees vir die hele ekonomie.
Colin, baie dankie vir jou tyd. Ek waardeer dit en baie sterkte ook vir jou taak as konsultant om hierdie baie belangrike beleid geïmplementeer te kry. Ek sê baie dankie Ronelle en ek glo die hele landbou sektor sal moet by mekaar kom as ons 'n sukses van hierdie poging sal wil maak. Baie dankie. Mooi naweek vir jou Colin. Totsiens. Dankie. Okay, bye. Moet ook nie vergeet nie, môre is dan nou ons jongste uitgawe van Die Boer in die koerant en ons hierin bring ons vir jou die jongste nuus oor hoe lyk weer vooruitsigte vir die komende seisoen en daar is goeie nuus inderdaad hieroor. Dankie julle dat julle saam met ons gekuier het. Totsiens.